Goeiemiddag, geseëndes en gesalfdes. Hier op donderdag, die 2 April, in die huis van Wonderwerke. Wat 'n voorreg om weer met julle 'n bietjie te chat. Ja, soos ons almal weet, is hierdie die heilige week vir die Jode. Dit is ook vir die kinders van God. Een van die mees belangrikste datums in ons jaarkalender, die Paasfees. Wat 'n voorreg. En ja, op hierdie donderdag wil ek praat oor donderdag. Ja, kom ons die kerkbietjie. So Sondag was die Paasfees. Ja, goeders het vir my uitgestaan, dat die Here Jesus Christus sy disippels stuur op Sondag, om 'n donkievulling te gaan haal. En soos julle weet, die ry nie sommer net op 'n donkievulling. Hy ding is woes, en hy is kwaad, en hy wil byt. Maar Jesus, en hy met hierdie nuwe vulling, wat niemand op gaan hê, Jerusalem. En die Jode het hierdie koning verwag, en die mysterieuse koning, hierdie militaristiese koning, en hulle het allemaal geweet, hierdie ou, en hulle kom verlos van die Romeine. Puf, groot volk. En om terug te kom by die Paasgrap, hierdie fees was eenmaal 'n jaar gehou, soos Moses die volk beveel het, soos God die opdrag aan Moses gee, om vir die volk te gee. En in Jerusalem, wat reeds 'n amper 'n oorbevolkte stad was, in hierdie tyd van die jaar, sê die geskiedenisboeke, was daar 300.000-400.000 pelgrims, wat tot 100 myl ver gestap het, 'n paar dae om hierdie verbond wat hulle met God gesluit het, na te kom. En dit bring ons by Maandag. Maandag het dan hierdie besigheidsmanne en smouse aan die tempel gehaas, want hierdie klomp pelgrims is in die stad, en hulle gaan koop, en hulle gaan in die tempel, en Jesus kom en hy verdryf hulle in die tempel uit. Hy sê, hierdie is 'n huis van aanbidding, en julle kom maak dit 'n rowerspieël. Dan Dinsdag was 'n dag van vrae en antwoorde. Jesus was gepeper deur die Fariseërs, die Sadduseërs, en ja, en allerlei vrae, en het hulle elkeen geantwoord. God het elke keer nie wat gespaak. En dan kom Woensdag, volgens die skrif was Woensdag eintlik 'n redelike stillerige dag, 'n dag van voorbereiding vir die Pasga, om donderdag aan voor die son sak. En dan kom die donderdag dan. En die donderdag was aangejaag deur vroegoggend aan die tempel toe te gaan, die offer te bring. Die priester het aan die offer gebrand met die vleis, wat Horas het vir jou gegee, sodat jy daai aand by sonhond die fees kan begin. Die fees van ongesuurde brode. En dit bring ons by my gesprek, die donderdag aan. Maar Jesus, met Petrus en Johannes uitstuur en sê, gaan kry vir ons 'n plek waar ons kan eet. Dan sê, julle gaan na in die stad toe, en dan in die stad sê julle 'n man kry met 'n kruik van water op sy skouers. Nou dink ek so van myself, 300.000-400.000 mense in Jerusalem. Hoe gaan jy 'n man kry met 'n kruik water op sy skouers? Jy kan seker 1,000 mans kry met 'n kruik water op sy skouers. Maar nee, ek het dit verkeerd verstaan. Jy sien, dit was die vrouens se werk om die water aan te dra. Daarom was het vir hulle maklik, vir Johannes en Petrus, om 'n man te kry wat 'n kruik water dra. Ja, ons God het nie goed beplan het. Wow. En dan gaan hulle na die meester van die huis toe. Hulle volg hierdie man, kry die meester van die huis en sê vir hom, ons meester vra,
waar is die plek wat hy saam met ons disippels gaan neem? En in daai tyd, al die huise wat so teen die hellingsgebou was, 90% van hulle het 'n boorkamer gehad. Ja, 'n boorkamer. Maar dan voorberei was vir pelgrims, vir mense wat ongenooi daaraan kom. En dan het hulle dit uitvreed. Maar hierdie kamer was reeds voorberei. Dagen reg vir Petrus en Johannes om in te kom. En hulle het seker gegaan en hulle offer gemaak, die tafel gedek, en teen skemer het Jesus daar aangekom met die disippels. En hulle was 13 om die tafel. Ja, 13. Toe. En Jesus het hulle gaan sê om te sit. En toe hulle gaan sit, het hy sê, doodkleed afgehaal. En ja, het hulle voete begin was. Ja. Kan jy dit dan? En dit bring my by my vraag van man. As jy, soos Jesus weet, wat in die volgende paar oomblikke kan gebeur, dan moet jy ons weet, dat die ouens se voete, want jy nou was, iemand soos Judas. Judas gaan hom verkoop, vir 30 silwerstukke. Maar Jesus was nog sy voete. Dan moet jy weet, iemand soos Petrus. Petrus wat sê, Here, al gaan ek saam met die in die tronken, al veg ons tot die dood. Hierdie Petrus gaan nou om verloon. Hy gaan 3 keer sê, ek ken nie Here Jesus. Al die disippels, wat om hom saam in die tafel sit. Nie een van hulle kan saam met hom in hierdie paar skeppen waarin hy omgaan. Die woord sê, en hulle het ver gestaan. Nie eens na by hom, ver, gemaak, of ken hom nie. Maar nog, Jesus het hulle so lief. Hy was hulle voete. Ja, hy was hulle voete. Daarna, is hy kleed aangetrek en aan tafel gaan sit. En net vir interessantheid, wil ek het graag met julle deel. Wat was op die tafel? Nou, eerstens was daar ongesiende brood. So, ons in die woord sê, dat een pikkie deeg, suurdeeg, maak jy julle deeg sien. Maar ja, die ongesiende brood, ek wil het gauw vir julle lees. Die ongesiende brood, het hulle matzol genoem. En matzol was een plat brosbroodjie. Ongesiende brood. Dan op die tafel was daar bitterkruie. Om hulle te herinner aan die bittertyd wat hulle in slavernij in Egyptenare was. En hierdie bitterkruie het hulle maror genoem. Maror. Bitterkruie. Saam met die bitterkruie op die tafel was daar 'n ding met die naam van Charoset. En Charoset was 'n mengsel van kruie, van neute, van vrugte en wyn. En dan was dit soos 'n pasta gemeng, om hulle te herinner aan al hierdie harde bouwerk wat hulle vir die Egyptenare gaan doen. En dan 4 glase wyn. En hierdie wyn moet hulle op 'n spesifieke tyd saam met die voedsel neem. Dit het hulle herinner aan die 4 beloftes wat God aan hulle gaan. En toe hulle gesê, ek gaan julle uitlei. Dan het hulle gesê, ek gaan julle oorleef. Dan het hulle gesê, ek gaan julle verlos. En dan het hulle gesê, en julle sal my volk wees. En na hulle gesit het, Jesus het hulle gesê, een van julle gaan my verraai. En ek wil net vir julle sê dat iemand sy slegte stelling met die disciples, want onder mekaar het hulle begin wonder wie sal nie verraai maak. En hulle het nie verstaan nie. Want jy sien, toe Jesus sê, ek gaan een van hulle gaan op verraai. Hulle gaan vra, Here, is dit ek?
Sa tyd. En Jesus sê nee. Hy sê nee. Hy sê, ek gaan hierdie bootjie doop. En ek gaan hom vir iemand gee. En hierdie ritueel moet jy ook verstaan. In die Here se tyd, en die Heer van die huis, wat hy oom van die tafel was, hy gesit en die broodjie gevat, het hom gedoop. En dan sou hy hierdie broodjie vir sy Here gaan gee. Of sy vertroueling, of sy beste vriend, hy sal dit eers te kry. En Jesus gee hierdie broodjie vir Judas. Wow. Ek dink Jesus het kom, en hy sal ons steeds op die laaste minuut, soos die man aan die kruis, aan sy linkerkant, sy mind change, sy nie kan. Maar die woord sê, Satan het wat sy aan hom gekom. En Jesus sê vir Judas, wat jy doen dat haastiglik. Hier, sy het kom mense dit verstaan. En sy soek op sy dit besef, wat Jesus sê nie. Daarna was dit die laaste lering wat Jesus hulle gegee. Om die koninkryk te doen. Om die Heilige Gees as vertrooster wat sal kom. Dat hy gaan sterf en weer opstaan. Die belangrikste, hy gaan. En sy gaan het, kom hy weer om ons te haal. Om by hom te wees. Dit bring my. En my vraag vanavond. As Jesus al in die goed geweet. En ek weet, as ek het ons geweet, sou ek iemand sy voete gewas. As ek geweet het hoe hulle met my sal werk. Nog kom Jesus. En hy sê, ten spyte wat jy gaan doen, ten spyte van jou optrede, ten spyte pastoor, van hoe jy partymal optrede, is ek nog steeds bereid om hierdie groot prys vir jou te betaal. Jonas, Petrus, Johannes, dit is elkeen van ons wat luister. Jesus, ek is nog steeds bereid om in die pad met jou te staan. En op hierdie donderdag, aan die Heer, na die lering met Jesus, en die kledon, spreek gestap, en ek het sê, al vraai ons, te waak en te bid, 3 maal. Heer, Gees is bekend so sterk, maar ons vlees is so swak. Daarom kon Jesus vir sy disciples bid en sê, hou hulle by mekaar, wanneer laat hulle mekaar inspat, want jy het hulle eerste lief gehad, jy het hulle geroep. Vanaand wil ek by jou sê, ek kan jy eens geroep. Ek kan jy eens op die donderdag aan, soos die disciples geroep. Môre sal hy my naam en jou naam op die kruis sê, Here, hulle weet nie wat om. Vergewe hulle. Here, dankie dat jy aan my hierdie woord gegee het vandag. Moet ek besef op hierdie donderdag aan, wat is stryd in die hart. Here, wat is stryd, wat is smak. Om te weet, Here, jy gaan alleen staan. En dankie, Here, dat jy deurgetrek. Dankie, Here, dat ek vanavond weet. Omdat jy sien ons kans vanmorgen. Here, alle lof en alle eer vir die prys.
en amen. Shalom, tot ons mekaar weer sien.